Kap en ek wil 'n paar kwessies vandag wil ek aanspreek. En sommige van die dinge, dit is 'n taboe. Dit is dinge wat oor mense nie wil sommer praat nie. Maar hierdie dinge reus oor mense nie oor dit praat nie, word dit erger en erger. En daarom wil ek vandag hierdie video maak en ek bid dat u asseblief dit sal kyk tot aan die einde. U mag miskien aangeraak voel en op 'n verkeerde wyse miskien kan u miskien offended raak en ek bid dat u sal asseblief tot die einde van die video, want dit is baie belangrik wat ek gaan sê aan die einde van hierdie video. Punt wat ek wil aanspreek, dit is dat alcohol en dwelms, dit is 'n verskriklike probleem. Ek dat hoeveel hulle kan drink, dit is manne, dit is vrouens, dit is in jou kind, as 'n kind as hy hoor dat jy loop die drank, jy loop die alcohol, daar die kind soos hy groot word, dan sal hy dieselfde pad volg, want dit is wat hy dink is reg. Dit is al wat hy sien rondom hom. Hy sien nie iets anders nie, en 'n kind kan nie iets wees wat hy nie sien nie. 'N kind doen dit wat hy sien. So ons as ouers, as ons drink vir ons kinders, drink met ons kinders, dan kan ons nie verwag dat ons gemeenskappe beter sal word nie. Dit sal net meer vervalle word. En hierdie probleem van alkohol en dwelms is 'n verskriklike probleem. Ek weet dat baie van hierdie jong mense doen hierdie ding. Hulle self weet nie dat wat hulle doen is, daar is pyn wat hierdie kinders geïnflikt is as kind. Die duivel werk so, hy sal nie vir jou as jy al groot is, nou eerste, as jy groot is, al klaar, sal hy nou na jou toe kom om pyn te inflik. Nee, hy doen dit aan 'n kind. Van as 'n kind nog jonk is, hy kind weet nie hoe om die pyn te hanteer nie. Hy kind is nie emosioneel volwassen genoeg nie, en hy kind weet nie wat om te doen nie. So die duivel wat hy doen is, hy gebruik mense om kinders seer te maak, en hy kind word groot met daardie pyn. In meeste gevalle weet niemand nie, en hulle sien dat hierdie kind is op dwelms, hulle sien dat hierdie kind is op drank verslaaf, en in vandag se lewe is dit meestal dwelms. Die tyd toe ek nog groot geword het, was daar nie so baie dwelms nie. Meestal was mense aan drank verslaaf, maar nou is die dwelms veral met jong mense is dit meer dwelms. En hierdie jong mense gebruik hierdie dwelms en vir hulle is dit 'n manier om die pyn te escape, en hulle weet nie dat dit is waarom hulle dit doen nie. En jy as ouer, jy sien jou kind en jy dink dat hierdie kind wil nie regkom nie, maar wanneer het jy met jou kind gesit en hom gevra, my kind, wat is dit wat vir jou pla? Wanneer laas het jy met jou kind gesit en met hom gepraat of met haar gepraat? Van hierdie kind het niemand wat hy mee kan praat nie, en so word hy groot met hy pyn. En jy kom kry baie kinders, is hulle hier 16, 17 jaar, begin hulle, die pyn wat hulle het, hulle weet nie hoe met dit te deel nie. En die kind beginne by bendes aansluit, die kind beginne rook en drink, dwelms gebruik, die kind beginne om violent te is, om mense te steek, mense aan te val, te beroof, mense dood te maak, en alle soort letterlike dinge. Van hy kind is seer binnenkant, en dit is hoe hy sy seer bedek met al hierdie dinge wat hy doen. En die gemeenskap sien dat hierdie kind is iemand wat nooit sal regkom nie, hulle skryf hom af. Maar wanneer het ons gesit met hy kind en hom gevra, my kind, wat is dit wat jy pla? Ek wil ook graag praat met die pa's. Daar is baie pa's wat rustig waar nie omgee vir hulle kinders nie. Hulle worry nie of hy kind kos het om te eet nie, hulle worry nie of hy kind in die skool is nie. Al wat hy van worry is om te drink elke dag en om by sy chommies te sit. Ek wil vir jou sê, meneer, dis tyd dat jy begin met jou man staan, because die Here het vir jou ryking gegee. Jy is supposed to be 'n beskermer van hy kind, 'n provider van die familie. En wat, ek meen,
daar is dieren, laat het niet trippen, daar is dieren in onze team. Het is niet supposed to be dat geval, het is supposed to be die man wat werkt en die vrouw is misschien bij die huis. Ek sê nie dit moet so wees nie, maar die man moet werk. En in baie gevalle is het nie dat die man nie werk kan kry, maar in baie gevalle is dat die man nie wil werk nie. Maar hy voel soos die ou, as hy kan vir sy vrou gaan los by die tekstrink in die ochend in, en sy geef hom geld om bier te gaan koop hom vir die dag en sy gered. En hy vrou, jy help ook jou man om in die versterk om in sy kwaad en dier dit te doen. En hy voel net soos die ou, en hy voel hy is, hy voel net so, hy is die ou, van sy vrou geef hom geld en hy werk hy. Ek meen, wat is soort mentaliteit is dit? Hy is een duivelse mentaliteit, hy. Because, volgens die Bybel is die man die hoof van die huis, en die man is die ene wat voorsien vir sy familie. En ons moet die mentaliteit van ons verander, waar manne nie werk nie, maar hulle drink, en die vrou geef hulle geld om te drink. Hulle maak nie eens huis skoon, nadat hulle huis is nie. Lieve luisteraars, soos ek vroeger gesê het, ek wil vir u lees uit die boek van Johannes. Dit is die evangelie hierdie van die Jesus Christus, die goeie nuus. 19, I'm gonna read. For God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because they have not believed in the name of God's one and only son. Lieve luisteraar, dit is die evangelie. Jesus Christus het gekom om vir u te sterf. En ek wil dit vir u vandag sê, baie van julle wat nou my stem hoor, mense het jou afgeskryf, want jy het so baie bose dinge gedoen. En terecht, menslik gesproke, kan jy nie verander nie. Jy nodig die Here Jesus Christus. Maar wat ek jy wil sê, dit is dat Jesus kan nie, hy kan enige iemand red, en daar is niks wat met hom onmoeilik is nie. Ek wil jy sê dat ek myself was in een baie diep modderslek ingewees. Diep verval in die sonde in. Waar mense gesê het, sy sal nooit weer regkom nie. Waar mense jou terecht afskrywe, wat hulle sien het dat jy is verby die stadium, waar jy nooit terechtkom nie. Waar jy wil vandag sê dat as die Heere van my kon red, kan hy vir jy red vandag. Daar is niemand wat te sleg is om goed te word nie. Daar is niemand wat die Heere nie kan red nie, maak die saak wat jy gedoen het nie. Dat is dinge wat jy gedoen het, wat jy nie kan vir mense sê nie, want dit is so wreed. Maar ek wil jou sê dat die Heere weet van dit. Kom na hom toe, roep na Jesus, roep hom aan, en sê vir hom, jy is jammer. Laat hy jou hart aanraak vandag met sy liefde. En dit is slechts die liefde van Jesus wat vir jou kan red. Dit is net die liefde van Jesus wat vir my gered het, sy genade. En die genade van God is groot. Die woord sê dat God is kwaad vir een oomblik, maar sy genade is lewenslang. En terwyl jy nog vandag kan luister, het meen dat jy lewe. En dat God het jou nog een kans gegee. En ek wil bid dat jy die kans sal aangryp, dat jy nie jou hart sal verhard nie. Maar dat jou hart sal opmaak vir die Heere, want daar is nie meer baie tyd oor nie. En ek bid net dat die Heere jou hart sal aanraak. Laat sy liefde jou kom aanraak, want hy weet van die pijn wat in jou is. Mense sien dit nie, hulle sien dit vir jou as iemand wat nooit sal regkom nie. Jou ouers het jou afgeskryf, jou familie het jou afgeskryf. En jy voel jouself, jy is verby beyond repairs. Maar ek is hier om vir jou te sê, die bloed van Jesus is so krachtig, dit kan vir jou red. Daar is nie iets wat die bloed van Jesus nie kan wegwas nie. Daarom het hy gesterf vir ons. En God in sy liefde het vir Jesus gegee vir ons.
dat Jezus voor ons kan sterven aan die kruis. En mijn lieve luisteraar, ik bid dat jy sal vandaag die Heere aanroep. Ons kan niet net zo aangaan nie, my lieve luisteraar, ons kan niet net zo aangaan nie. Dit is nou die tijd, dit is nou die dag van verlossing. Roep om aan, hy is daar om u te red. Jesus Christus het vir u so lief. Jy weet, jy mag voel dat niemand gee vir jou om nie. Jy mag miskien voel, toe jy geld gehad het, het allemaal na jou toe gekom. En nou dat jy niks het, het allemaal jou weggestoot. En jy voel dat niemand gee vir jou om nie. Ek het vir jou goeie nuus. Die Heere Jesus Christus gee om vir jou. Hy is so lief vir jou. Baie lief vir jou. Daarom stuur hy my vandag om hierdie boodskap te bring. Hy wil jou red. Al wat jy moet doen is, kom na hom, roep hom aan. So ek bid dat jy sal vandag jy hart sal gee aan die Heere Jesus. Ek dank jy dat jy geluister het na hierdie boodskap en mag die Heere jy ryklik seën. Amen.